Die versoeningsprojek is 'n deurlopende een, soos Suid-Afrikaners wegbeweeg van 'n verlede vol pyn. Maar rasisme, xenofobie en geslagsgebaseerde geweld hou 'n bedreiging vir versoening in. Deur mense ekonomies te bemagtig, bly die sleutel om dit te bereik. Reconciliation requires social and economic redress. Reconciliation has to be about a real change in the material conditions so that the quality of life of our people disadvantaged by colonialism and apartheid progressively improves. For reconciliation to be meaningful, black people and black women in particular need to be economically empowered. Sommige glo dat dit egter 'n droom in die verskiet is. As a nation, we need to have conversations that give us a roadmap for social cohesion. Unpack what this social cohesion is all about. We need to have conversations that acknowledge that there is still a pain in the country. Ander is meer optimisties. Ons moet die uitdruk los, ons moet die vriende die haat en die lelike lewe onder mekaar los en by mekaar kom, ons moet unite, ons moet reconcilie, ons moet vir mekaar lief wees vir al ons gemeenskappe. Dis iets goeds in die lewe om versoening te maak met mense wat jy nie deur die jaar mee klaarkom nie. Mtetwa het ook 'n beroep op mans en seuns gedoen om verantwoordelikheid te neem om 'n einde te maak aan geslagsgebaseerde geweld, wat die regering as 'n tweede pandemie verklaar het. Ulrich Hendricks, SAK-nuus, Kakamas, Noord-Kaap.